Goeienaand en baie baie welkom by hierdie nog 'n aanlyn kuier van Graffiti Boeke. Ek wil vir julle sê baie welkom namens NB Uitgewers en Graffiti en ek hoop dat julle die aand saam met ons gaan geniet. Ek weet dis koud reg oor die land. Daar by Elna van der Merwe daarbo. Elna is die boeke redakteur van Huisgenoot en Vryskut joernalis. Baie welkom vir jou Elna. Dankie. En Rika Kloete, skrywer en sy is besig om haar pad oop te skryf in hierdie genre. Rika, baie, baie welkom vir jou ook. Baie dankie, Leonie. Hallo Elna en hallo julle allemaal. Hallo Rika. Ek wil hê julle moet ook daar op julle skerms is daar 'n knoppie wat sê share. Druk hom asseblief en deel hierdie opname met julle vriende. En as julle enige vrae het vir Rika deur die loop van die aand, kan julle dit gerus in kommentaar intik. Ons sal probeer om by julle vrae uit te kom en as ons nie kan nie, is ek seker Rika sal na die tyd julle vrae vir julle kom beantwoord. En dan wil ek ook sê dat die boek is beskikbaar by www.graffitiboeke.co.za en as jy bestel nou, dan kry jy 20% afslag op skadikant. Nou ja, nou gaan ek vir julle oorhandig aan Elna en Rika, geniet die aand saam met ons. Baie dankie Leonie en baie welkom aan almal daar op Facebook. Ek is jammer ons kan julle nie sien nie. Ek is jammer ons sit nie almal in dieselfde vertrek nie want dit is waaraan ons gewoond is wanneer ons 'n boek bekendstel. Maar hierdie is nie tweede beste nie. Ek dink dit is die nuwe normaal dat ons op hierdie manier 'n boek bekendstel. So lekker dat julle almal hier is en hallo Rika en ek is bly dat ons kan gesels oor 'n nuwe boek. Hallo Elna, ag baie dankie, dis baie lekker om hier by julle te wees en ja, ek self is ook jammer dat ek nou nie persoonlik met al die mense wat inluister kan gesels nie, maar nou ja, dit is die tweede beste nie, hier is ons nou en ons gaan lekker saam kuier. Ja, nou die boek, julle het hom nou al gesien daar so voordat ons lewend gegaan het, hierdie prachtige skadikant van Rika, hy is nou verkeerd om, heel moontlik. Maar soos Leonie nou sê, hy is van verlede week af beskikbaar in hulle boekwinkel, Graffiti boekwinkels, want sy is glo een van die kwaai mense in die boekbedryf. So as daar 'n Afrikaanse boek uitkom, dan sorg hulle dat sy vir hom eers te kry. So Skadikant is reeds daar by haar. Maar soos hy gesê het, en ek wil het graag vir almal sê, die mense wat op die platteland woon en wat so sukkel om boeke in die hande te kry, wat nie meer boekwinkels het nie, selfs in die stad, as jy nie wil uitgaan nie, bestel het by hulle. En wat ek ook graag wil voorstel is, as jy blykbaar R500 of meer bestee by Graffiti, dan kry jy daai aflewering verniet. So bestel sommer 2 of 3 boeke ekstra vir Kersfees en bere dit in jou geskenkekas en dan is jy halfpad uitgesorteer met jou Kersgeskenke. So, goed, Rika, nou ek ken nie vir jou so baie goed nie, wat ek van jou weet is dat jy het in 2002 'n digbundel uitgegee met die naam Eensaamigheid en toe het jy in 2017 jou eerste roman wat sy naam was Doodsroeper, wat nogal vir my was so vreemd geweest, ek kan net daaroor praat, die thema's wat jy daar by mekaar getrek het en dan nou Skadikant. So ek wil hê jy moet eers so 'n biografie oor jouself gee dat ek en die mense wat nou luister vir jou beter kan leer ken. Goed, ek is gebore en getoe Johannesburger. Ek het in Johannesburg groot geword, skool gegaan, my studies daar afgesluit. Tot ongeveer so 2009 was ek by die Universiteit van Johannesburg as dosent werksaam. Ek het Duitse letterkunde daar aangebied. En daarna het ek nou maar vertaalwerk gedoen, meestal regsvertaling om die pot aan die kook te hou en toe het ek maar voltyds begin skryf. So dis nou maar 'n neutedoppie biografiese inligting. Die skryfinligting, ja, ek het in 2002 gedebuteer met Eensaamigheid, destyds by Suider College Uitgewers. Dit was bestuur deur professor Ronnie Belcher in Stellenbosch. Daarna het ek in 2004 so 'n avontuurromansetjie geskryf by Lapa, Die Oog van Isis. En toe het ek werklik waar eers in 2017 dan nou met 'n volwaardige groot roman begin en dit nou, van die begin nie, toe is dit nou gepubliseer, Doodsroeper. Tussendeur het ek maar
hoe sal ek nou sê, kort verhale en so geskryf vir tydskrifte as vingeroefeninge. Ek dink dit was ook 'n voorbereidingsproses gewees. Doodsroeper was vir my 'n baie belangrike boek, omdat ek afgewyk het van die standaard norm van die soort krimie wat ons kry. Want ek het 'n historiese moordraaisel geskryf, wat ek toe gesitueer het in 1861, en ek het spesifiek daai jaar gekies, omdat daar regtig niks in die Suid-Afrikaanse geskiedenis gebeur het, behalwe wat in my story gebeur het nie. So ek het nie so geweldig navorsing gehad om te doen oor regte geskiedkundige gebeure nie, maar ek het gevoel daar was 'n leemte en 'n plek vir 'n historiese misdaadroman, en ek dink dit was die beweegrede gewees om dit te doen. En toe het ek nou my hand gewaag aan 'n moderne sielkundige thriller, want ek is maar half 'n soort van 'n skryf rebel wat my nie wil laat etiketeer en sê ek kan net so iets skryf of ek kan net so iets skryf nie. Ek waag my hand nou maar aan enige ding en kyk of ek dit kan doen. Ja, luister, hoe het jy geweet daar het nie eintlik iets veel aangegaan in die geskiedenis in 18, wat staan toe jy doodsroeper daardie jaar? Hoe het jy dit geweet? Jong, dit Google jy. Jy sit daar, wat het gebeur in Suid-Afrika in 1861, en dan sien jy niks. En dan sit jy jou verhaal in daai tyd. En dan sit jy jou verhaal in daai tyd. Wat wel daai tyd gebeur het, en dit staan sentraal in doodsroeper, is die migrasie van die groot springbok troppe van die Kaapse kant af op na die Kalahari toe deur. En ek dink ons is glad nie meer bewus van daai deel van die natuurgeskiedenis van ons land nie. Ek dink dis gaan baie min mense wees wat nog daarvan weet. Nou, as ek praat van hierdie migrasie, dan praat ek van miljoene diere. Ek praat nie van 'n paar honderd nie. Dit is 'n absolute stormloop gewees, en hierdie diere het, soos wat hulle opgetrek het om dan nou weiding en goed later te kry, redelike verwoesting gesaai in die landskap ook. En ek het gedink dit is nogal iets interessant om in 'n roman in te werk, want dit word 'n historiese roman, gaan nie net oor die storie self nie, maar dit word ook 'n soort tydsdokument wat 'n sekere oomblik in die geskiedenis vasvang, maar ook taalgebruik, beskrywings, daai soort dinge wat nie meer vandag so in gebruik is nie. So dit was vir my nogal 'n belangrike ding om te doen. Dit is nou, verstaan, vanoggend het ons 'n onderhoud gedoen met Marinda van Sail, wat lê die boek Rooibos Laksman, en dit speel af in die begin van die aflewe van die 1800s in die Wesense Suidwes, en sy teken ook presies wat jy nou gesê het, 'n stuk geskiedenis op taalgebruik, kulturele gebruike en so, al daai dinge wat dan nou nie moet verlore gaan nie. Wag net, so hoek, jy het ook iets ons dat jy het liefde vir aardappels, terwyl jy besig is met jou biografie. Ja, ek dink ek het 'n baie ongesonde obsessie met enige aardappelgereg. Jy weet, ek is veral mal oor my ma se gebakte aardappels, en hoe ek dink hoe ongesonder en sondiger daai gereg is, hoe beter is hy vir my. So, jy weet, jy kan vir my omkoop met 'n pak slapchips ook. So, dit is my obsessie. En ja, dan is ek natuurlik hondmal. So ek is heeltemal versot op honde, en ja, eintlik is ek maar grootendeels 'n privaat mens, jong. Ek rol nou al die geheimpies hier so uit wat baie min mense weet vir jou oor die aardappels. Maar sê vir my, Rika, as jy dan nou sê jy's 'n privaat mens, was die grendeltyd seker vir jou goed? Was jy baie produktief? Ja, weet jy, ek het nie regtig 'n verskil gesien van my gewone lewe teenoor die grendeltyd nie, want ek leef grootendeels in my kop. So, en dit kon ek nou doen, jy weet, pandemie of nie pandemie nie, en dit was vir my eintlik maar, jy weet, 'n dag soos die ander. Ek was natuurlik bewus van wat om my aangegaan het, en die vreeslike trauma en dilemma wat ons nou hierso getref het en die wêreld oor, maar vir my was dit 'n gewone werkstyd, en dit was 'n tyd om produktief te wees, en dit was 'n tyd ook,
ek sou dink vir introspeksie op 'n manier dat 'n mens half jou gedagtes kon agter mekaar kry en vir my was dit weer belangrik geweest. Ja, ek sien baie uit hoe kreatiewe mense soos julle wat ons oor 'n jaar gaan sien, al die filmmakers, al die skrywers, almal wat kreatief is, want ek is seker van hierdie is 'n drukgang van emosies. Is ons nog daar? Dit lyk nou vir my ek het verdwyn. Rika, is jy daar? Ek is hier, ja. OK. So 'n drukgang wat 'n mens, soos jy sê, in introspeksie gaan. Ja, so ek sien uit na al die kreatiwiteit wat ons seker oor 'n jaar gesien is. Het jy geskryf van iets nou? Ja, ek was besig. Jy weet, ek skryf soms so drie goed op dieselfde tyd. So ek was besig, maar ek het grootendeels ook die laaste stuiptrekkings van Skadikant hanteer die redigering en die finale goed. Ek dink ek het 'n hele paar mense ook nagmerries daarmee gegee. Ek wil veral nou verskoning vra vir die arme setter, want ek dink ek het almal gemaak, maar dit was waarmee ek grootendeels nou intensief besig was en dan om nou 'n bietjie navorsing te doen oor 'n nuwe roman en ook al my gedagtes daar in mekaar te kry en dan trek ek net los en skryf dit uit my uit soos wat ek aangaan. So vannagmiddags gepraat. Ek sê altyd vir skrywers wanneer ek met die wat rilromans skryf soos jy, dan sê ek altyd in die begin hulle skuld my eintlik danger pay want ek is 'n baie sensitiewe ou lesertjie. En dan moet ek nou 'n boek so Skadikant lees. En jy, as jou plan was om die leser bang te maak, kan ek nou vir jou sê, jy het geslaag daarin. Dit is inderwaarheid 'n rilroman. Is jy trots op jouself? Man, ek weet nie. Die ene wat ek kan sê is, as hy vir jou bang gemaak het, het hy ten minste gedoen wat hy veronderstel was om te doen op een dag. So, dan is ek bly. Ek weet nie. Jy weet, ek is so bang om vir mense te sê, geniet die lees, of so, want jy weet, dit is regtig, ek weet nie of het so genotvol is, as wat het uitdagend is nie, om te lees nie, jy weet so, ek wou ook nie mense pertinent skok nie, en bang maak nie, en, want ek het nogal 'n kleintjie daan dood, as een mens die gevoel kry in 'n boek, dat 'n skrywer skryf om te skok, of dat hy in 'n absolute orgie van geweld ingaan, net vir die doel om dit te doen. Dit is nie wat ek doen nie, maar my aanslag is ook glad nie sag nie. Want ek, wanneer 'n mens met iets soos geweld te make het en trauma, dit is nie 'n mooi ding nie. En dit is nie 'n sagte ding nie. En dit gaan juist vir my hier oor bewusmaking van geweld in hierdie boek dan veral teenoor vroue. En hoe daai geweld 'n mens op baie verskillende vlakke affekteer. Jy weet, emosioneel, geestelik, fisies en hoe dit uiteindelik dan ook jou toekoms tot 'n groot mate bepaal. Ja, ek het John Jack Smith vir daardie boek verlede jaar sy debuut, wat is dit, Zola gewees? Zola, ja. Ja, wat 'n briljante debuut ook was. En ek het vir hom ook gevra oor, want dit is nogal grafies, die moord en so, toe vraag om daar te sê, maar dit is, daar is so genre, ek het nou die naam daarvan gegeet, maar hy kies dit, en dit is ook baie goed gedoen, maar mens moet die maag hê daarvoor, ek het dan nie by jou gedink, daar is, ek vergelyk nie julle twee boeken, ek praat maar net van hoe een mens gruwel hanteer, is gruwels, ja, mens gruwel hanteer, en of jy dit doen, om te skok of nie. Nou, ek dink nie jy, ek dink dat die boek lees baie vlot en lekker. Maar ek wil vir jou vra, in watter genre plaas jy Skadikant? En hoekom kies jy daai genre om in te skryf? Skadikant is, soos wat ek gesê het, 'n sielkundige thriller. En ek dink hy het baie elemente van huishoudelike noir ook. En dan natuurlik is daar nou misdaad, so dit gaan spannend wees, dit is in die genre van die spanningsroman. Die rede hoekom ek daar skryf, of dit so skryf, is omdat ek op die oomblik gemaklik daarin voel. Jy weet, Elme, ek het, daar's 'n ironie hier, dat spanning
veroorzaak vir my ontspanning. Om oor misdaad te skryf, maak vir my rustiger, kalmeer my. Iets soos om 'n liefdesroman te skryf vir my, ek bewonder aan mense wat dit kan doen, want weet jy, dit maak my so gespanne, dit is absoluut te veel vir my hart, ek kan dit nie vat nie. So, hierdie soort misdaad, hierdie koue afstandelikheid, wat ek kan kry, teenoor dit wat ek besig is om te skryf, dit pas my goed, en ek voel op hierdie stadium gemaklik daarin. Ek weet nie hoe lang gaan ek gemaklik daarin voel voordat ek nou weer lus voel vir iets anders nie, maar tot dusver werk het vir my, en ja, ek dink het help ook 'n bietjie dat ek redelik siek in my kop is, so ek dink dit is, jy weet, dit is een van die redes ook hoekom het vir my makliker is om vir my in te leef in daai karakters en daai geweldenaars en daai reeks moordenaars en so aan. Dit is 'n baie interessante ding om te sê. Jy het vir my in 'n e-pos gesê en ek wil jou daaroor vra. Toe ek jou vra oor die rolroman, toe sê ek het nog altyd belang gestel in die donker kant van die mense siege. Dis miskien omdat ek self 'n bietjie vreemd is dat ek daarvan hou om moorde in my kop te pleeg. Nou hoe vreemd is jy, Rika? ek moet nou eers hierdie ding sê as mense vir my altyd vra oor moord en so aan. Kyk, hulle sê jy moet skryf waaroor jy weet, nê? Maar ek voel nie ek moet nou noodwendig 'n moord pleeg om te weet waaroor ek skryf nie, maar ek kan vir jou sê in my lewe het ek nou al baie naby gekom daaraan. Dit is soos daardie ou oom wat gevra is of hy ooit in sy lewe daaraan gedink het om van sy vrou te skei, en hy en sy vrou is albei nou so 80. Toe sê hy, nee, ek het nog nooit gedink aan skei nie, maar aan moord omtrent elke dag. Nou jy sien, dit is daai soort ding. Ja, siek, ek dink nie, ek kry nou 'n verskriklike satisfaksie uit geweld uit, of so iets nie, maar wat vir my interesseer is wat in die mens se kop aangaan wat wel satisfaksie daar uit kry. Wat is daar verkeerd? Hoekom is dit vir hom lekker om dit of vir haar lekker om dit te doen? Wat is dit, 'n sin van beheer? Is dit 'n sin van absolute verlekkering in iemand anders se lyding? Waaroor gaan dit? Want ons is nie almal so nie. Ons wil dit nie almal doen nie. Ek dink ons het miskien 'n klein saadjie, 'n bietjie potensiaal, maar dit is dinge wat ons dan met baie goeie gevolg kan onderdruk, terwyl hierdie mense nie kan nie. Dit is amper soos 'n dwelmmiddel vir hulle, en dit is vir my baie interessant. Ja, ek is nou nie soos jy wat in my kop moord pleeg nie, maar ek dink tog ook baie daaraan. Sou ek 'n moord kon pleeg? As mens nou weer nog 'n opspraakwekkende saak lees, dan wonder ek, sal 'n gewone mens kan gedruk word tot moord, of moet jy 'n afwyking hê? Hoe dit ook al sy, het jy enige rolmodelle in jou skryf wêreld, in jou skryfwerk? Alan, weet jy, daai is 'n moeilike vraag, en ek dink nou, baie mense gaan nou vreemd hieroor dink. Ek hou nie baie daarvan om fiksie te lees nie. Op hierdie stadium van die wedstryd, juist omdat ek fiksie skryf, want ek kan my nou nie in die storie verloor nie. Ek sit nou daar die hele tyd en dink, hoe werk hierdie skrywer met sy tema? Wat se tegnieke is hy besig om te gebruik? Die stof wat hy gebruik, hoe wend hy dit aan? So ek is een van daai pyn in die agter en skrywers wat nie net 'n ding nou gaan los en geniet nie. Ek wil nou weet wat daar agter aangaan. En dit frustreer my so, want dan vergeet ek nou van wat in die storie aangaan. Dis hoekom net ek nou vakliteratuur meer, want dit laat vir my nou ontspan. Maar as ek nou gedwing word om te kies, ja, ek het 'n paar, as ek so, jy weet, as niemand weet nie en ek maak 'n agterdeur so toe of die binnekamer deur so toe en ek lees, dan lees ek baie graag vir Rudy van Rensburg hier by ons. En dan natuurlik Irma van Sail en Irma Venter, en ek hou baie van François Bloemhof ook. Sy goed is nogal redelik grillerig, so daar, hy kan vir my nogal bang skryf, ek kan vir jou sê. En dan internasionaal is dan natuurlik daai groot Stephen King, nê? Ek meen, mens kan nie anders nie. As jy skryf wat ek skryf, dan gaan jy van hom hou. En dan ook die ouer skrywers soos Agatha Christie, Arthur Conan Doyle selfs, want sy beweegrede
skryf en die karakters wat hy skep is baie interessant. So ja, en dan meer modern, seker dan maar nou Joe Nesbo en Lee Child met sy Jack Reacher en so aan. Dit is die ouens waar ek kyk, ja. Het jy enige skryfkursusse gedoen? Weet jy nie regtig nie. Ek het toevallig op een afgekom. Ek was besig om navorsing te doen destyds vir 'n doktorsgraad oor die bevrydingsmoontlikhede en diskursiewe konstruksie van vroulike seksualiteit. Dit klink nou vreeslik akademies, maar in die Afrikaanse hygroman. En ja. Ek wou iets daaroor gedoen het. En wat toe gebeur het, is ek is uitgenooi deur Cecilia Brits destijds van LAPA om 'n skryfskool by te woon wat aangebied is deur Jeanette Paul. En toe het ek so, net om te sien nou wat daar aangaan, en jy weet, en ons moet nou maar 'n bietjie goedjie skryf en so. En toe het ek nou, dit was half vir my 'n soort sluip ding om te sien, om te sien wat daar aangaan. Maar voorheen het ek glad nie, ek het maar my eie pad gevind. Maar ek sal vir jou sê, mense is nogal eindelijk dom as jy nie gebruik maak van daai soort ding nie, want jy weet, ek dink jy is baie dapper en jy as jy sommer nou net lostrek en 'n ding skryf en jy stuur hom vir 'n uitgewer. Want hulle is nie so gaaf soos die ouens by die skryfskool wat vir jou sluit nie. Hulle gaan nie vir jou sê nee, is nie die moeite werd nie, ons stel nie belang nie. So ja. as jy regtig by skryfskool was en jy daai ekstra bietjie slyping gekry, ek dink dan maak dit jou kans op sukses net 'n bietjie groter. Ja. So ja, ek sou dit aanbeveel. Ek sê nie jy moet dit doen nie, as jy gemaklik voel in wat jy doen en oortuig is dat jy 'n ding reg doen, is dit goed so. Maar daar is net daai paar tegnieke en goed wat 'n mens nie noodwendig van weet as jy nie ingelig word daaroor nie. So ek dink jy dit is nie sleg nie. Nee, ek is baie ten gunste daarvan dat mense gaan slypskole bywoon, want vooral in ons tyd waar dit baie maklik is om self te publiseer, doen baie mense dit. En hulle besef nie wat alles ingaan in die maak van 'n boek nie. Jy het nou daarmee te doen gekry, hoe jy met 'n redakteur werk en met 'n redigeerder. Daar's mense wat vir my boeke stuur as boekredakteur wat hulle self uitgegee, dan is daar nie eens taalversorging gedoen nie. En ek meen, dit is, dan wonder ek altyd, lees hulle hoe genaamd storieboeke, sien hulle ooit 'n boek wat so vol spel en taalfoute is. So dit is nou maar een aspek, maar is 'n baie belangrike aspek. En dan, soos jy sê, al die tegniese dinge beskryf, dis nie, enige mens kan nie gaan sit en skryf en dan word ek uitgegee, daar is 'n lang proses. So ek is baie ten gunste van die slypskole. Rika? So, nou jou digbundel was al in 2002, so nou is daar 'n groot verloop tussen 2002 en toe weer in 2017 en nou 2020. Hoekom het jy so lank gewag voordat jy met jou romans begin het? Ag, weet jy, die lewe gebeur ook mos maar, Elna. Wat is dit wat John Lennon gesê het? Jy weet, life is what happens when we make other plans, né? Nee? So jy weet dit is nie jy weet, voor dit was ek natuurlik nou in die akademie bedrywig, ou gee klas, jy het ander dinge waarmee jy jouself besig hou. So ek dink dan is daar nie altyd daai tyd om jou heeltemal so te wy aan skryfwerk nie. En ek is nie een van daai skrywers wat 'n kompulsiewe skrywer is wat 'n soort worsmasjien is, nie. Ek kan hulle nie so een na die ander uitbring nie, want ek het die behoefte daaraan om 'n boek te skryf waarby ek kan staan, wat 'n bietjie anders is, wat iets vars is, wat nie net noodwendige patroon volg, wat 'n mens naderhand kan herken, die patroon nie. Ek voel dit moet 'n soort uitdaging ook vir my wees. En ek is 'n groot voorstander van daai minder is meer konsep. Jy weet, ek sal kwaliteit wil bied, want ek dink 'n mens moet nie jou leser onderskat nie, jy moet hom respekteer. Jy moet hom waarde gestel gee. Jy skryf natuurlik nou ja, van ons is ek nou om den brode en so aan, maar die ding is en jy moet sekerlik, jy weet, miskien so een keer 'n jaar of 2 jaar dalk nou 'n boek uitgee as jou lewe nou daarvan afhang, maar ek dink 'n mens moet dan nie 'n gewoonte raak dat jy net eenvoudig skryf en jou leser gaan daai versoetkoek opeet nie. Jy moet elke keer vir hom
iets niets en iets vars bring. En dit is hoekom ek nie, ek denk ek wil eers reg voel. Daai thema moet vir my nie eers gryp en ek moet enthousiasties oor hom raak en dan vat ek hom van daar. En dit gebeur nou nie vir my baie nie. Ja. So, het jy hoegenaamde skryfroutine wat jy self dwing om elke dag te gaan sit en skryf? Nee, ek is glad nie so nie. Ek kry bevlieging en dan skryf ek soos 'n mal mens vir weke aan een nagte aan een soos wat die inspirasie my nou vat. En ek is glad ook nie, ek is meer 'n organiese skrywer, ek is glad nie 'n groot beplanner nie. So ek is nie geroutineerd nie, ek beplan nie te veel nie, want vir my is die skryfproses ook 'n verrassingsproses, want soos ek daai boek skryf, wil ek ook verras wees deur wat aan die einde gaan gebeur, en ek wil ook weet, jy weet, saam met die karakters die reis voltooi, en sien hoe hulle ontwikkel, en dan gaan ek ontwikkel hulle nie voor die tyd al, en weet precies waar hulle heen gaan, en wat hulle gaan doen, en so aan nie, want dan moet ietsie vir my ook wees, want hy het in die helfte van my beplanning gooi by die venster uit, soos het is, so, en ook om myself te forceer, om elke dag nou soveel woorde te gaan skryf en soveel woorde. Ek gaan vir jou sê, as ek dit gaan doen, gaan ek miskien die eerste dag nou lekker skryf en die tweede dag gaan ek het doen en die derde dag gaan gat hy nou vir my al raak soos 'n onwelkome gas. Jy weet, hy moet nou beginne gaan want ek wil iets anders doen. En dan gaan jy weet, dan gaan ek het uithaal. Dan gaan ek het net eenvoudig, alles wat ek geskryf het, gaan ek net uitwis omdat ek nie gevoel het my Dit was net eenvoudig routine ding gewees. Dit was nie vir my iets waarin ek vir my heeltemal nou ingeleef het. Ek wil nie daai soort gevoel hê dat dit regtig 'n werk is nie. Kom wat ek het vir so stel. Dit moenie vir my voel soos 'n werk nie. So dis nog vir jou plesier. Nou ek wil vra hier in skadekant. Dis baie moeilik soos ons ook vooraan van mekaar gesê het om hieroor te praat sonder om enige iets weg te gee. Dis reg. Stop as ek iets weggee en ek sê maar jy sal nie. Maar wat ek wil sê is, die skuldige is amper onsigbaar, maar as jy die boek 'n tweede keer bekyk, sien jy die skrywer het eintlik verskeie leidrade vir jou gelos. Hoe behou 'n mens die spanning? Vra ek nou vir jou. Want nou wil ek ook net sê, ek het nie die einde sien kom nie. Ek het nie die einde sien. Ek het baie skuldig is deur die boek, dan dink ek ek en hy se deen. Die einde. So hoe het jy die spanning behou sonder om te veel leidrade te gee? Dis laat jy nou net eers vir die warm plaat moes gedans het. Dis eerstens vir my musiek in my ore. Enige leser wat vir my sê ek het dit nie sien kom nie, is absoluut fantasties. Ek is so bly as ek dit hoor. Daar's 'n baie fyn lyn, dink ek, tussen te veel en te min. Dit is regtig amper soos 'n tou dansie wat 'n mens moet uitvoer. Dis nie baie maklik nie. Jy kan maklik begin los skryf en dan raak jou die spanning al hoe losser in die boek omdat jy te veel sip plots en goeters daar inbou. En dan ook as jy nie te styf en te knap skryf nie, dan verloor jy, ek dink, daai essensie van wat jy, waarna toe jy eintlik wil gaan met hierdie boek. Jy moet hom half so by die leisel saamtrek, maar ook om nou nie so saamtrek dat jy daai leser heeltemal uit asem los nie. Kyk, as hy dan nou hierso by die 50ste bladsy kom, dan kry hy nie meer asem nie. Dan moet hy eers daai boek neersit, want nou raak dit te veel. So dis regtig, dit is 'n fyn balans om dit reg te kry, en ek gaan vir jou nou die maklike antwoord gee. Ek weet nie hoe ek dit gedoen het nie. Ek weet nie. Ek het net eenvoudig geskryf soos wat dit by my opgekom het. En ek het gedink dit is die rigting wat hierdie ding gaan loop, en dit is hoe ek dit gaan hanteer. En die snaakse ding is, dit het nie vir my regtig hier gegaan oor die spanning nie. Dit het vir my hier gegaan oor hoeveel kan ek met my lesers se kop smokkel? Wat kan ek doen? Want my hele idee is om die leser in 'n sekere rigting te dwing. Ek praat nie van manipuleer nie, ek praat van aan die hand lei in die rigting waarin ek hom wil hê. So, ek gee vir jou alles. En eintlik
as jij gaan lees, kan je by die punt uitkom wat die ontknoping is. Maar die manier hoe ek dit doen, is om jou eindelijk te forceer in een andere richting in. En dit is hoekom ek dink die uiteinde van die boek so een skop in die maag is. Want jy gaan dit nie verwag nie, jy gaan dit nie weet nie. En elke moontlike karakter in die boek kan een verdagte wees. Elke een van hulle. As jy oor hulle dink, as jy hulle leer ken, as jy sien wat hulle motive kan wees, elke een van hulle kan. En ek dink, dit is wat het lekker maak, want nou moet jy probeer speerder speel daar, en kyk, as dit is wat jy uit die boek uit wil haal. Aan die ander kant, was my groot idee nie net om die leser, nou, soos ek gesê, in een richting in te dwing, of dan nou, dat hy nou speerder speel nie, maar ook, vir my was het belangrik, dat hierdie soort spanningsroman, wat ek nou hier geskryf, hierdie sielkundige thriller, vir mense bykie, die leser een bykie aan die hart vat, een bykie emotionele betrokkenheid ook gee. Want gewoonlik as een mens een misdaadroman lees, dan wil jy weet wie die moordenaar is. Jy lees agter dit aan. En jy gaan kyk en jy gaan soek die leidraad en so jy word as het ware die speerder. In Skadikant staan die speerder nie centraal tot die story nie. Ja. En dit maak het een bietjie anderster, met ander woorde uit die perspektief van die hoofkarakter uit, klim jy basis in haar kop in, en jy beleef al hierdie dinge saam met haar, en dit word vir jou emotionele reis, en ook dan natuurlijk met hierdie bewusmaking van geweld teenoor vrou is vir my belangrik, en een mens raak emotioneel betrokken by so iets, jy moet, anders is het statistiek, dan is het net een nommer, soos wat ons die nommer sien van die geweldsmisdade en so aan, en jy verstaan nie, daar sit een geskiedenis daar achter, daar sit daar die persoon, en dan ook die mense wat daar die persoon ken, al die mense word geraak, dier net die een enkele daad of misdaad wat dan nou teen die persoon gepleeg is, en ek dink, dit is een belangrike ding wat een mens moet onthou, dat dit nie net hier oor, in die boek dan nou, oor ontrafeling gaan nie, maar ook oor een soort van een emotionele betrokkenheid by jou hoofkarakter. Absoluut, en dit het jy reg gekry, absoluut reg gekry, ek moet vir jou sê, maar ek dink, jy is nou baie reg, as jy sê, jy het my gedwing jy het die leser gedwing om eindelijk allemaal te dink, hierdie is skuldig, daar is skuldig, so jy het so geskrywe. Daar was nogal een karakter wat ek gehoop het word, een love interest, en wat ek later gedink het, is een skuldige. Daar persoon was nie een van die twee nie. Maar, Rika, nou die volgende ding, hier is nou een groot thema in die boek, is een sielkundige afwijking. En ek wil vir jou vraag of dit regtig bestaan en kan dit manifesteer op die manier wat dit in die boek gebeur het. So erg. En nou moet jy versigtig wees. Ja, ek moet nou baie versigtig wees. Die boek hanteer hierdie spesifieke sielkundige afwijking in sy heel uiterste geval. Okay. Ek wil nie sê wat hierdie afwijking is nie, want ek dink as ek dit gaan sê, dan gaan ek nou die ding weggees, so ek gaan dit nie doen nie, maar dit is regtig die uiterste geval wat ek hier beskryf in hierdie boek, maar dan ook die oorsaak van hierdie verstoring was so verskriklik traumatisch, dat ek dink die uiteindelike gevolg kon nie anders wees as om die uiterste van hierdie afwijking te wees nie, as jy verstaan. Ja, ja. Ek dink ons stap daar dadelijk van die onderwerp af. Ja. Van watte karakter hou jy die minste in jou boek? Weet jy, ek hou nie van een van hulle nie. Hulle is absoluut verskriklike vreemde mense. Hulle is nie lekker mense nie. Kyk, ek wil nie daai mense as my vriende hê nie. Laat ek het vir jou nou so stel. Nie een van hulle.
Maar as ek regtig een moet kies, dan is het die karakter Herman Gresse. Nou, hy is nou nie, jy weet, die hoofkarakter nie, maar hy is nou maar een van die, hoe sal ek maar sê, is ook nou nie randkarakter nie, hy figureer nou nogal heel goed daar, maar hy is die soort man waarin ek nou regtig gegly het. Dit is hierdie soort gladde hennie, wat al die voorregte in die lewe het, hy is baie aantreklikheid, baie geld, hy is nog slim boonop, uit die Hengse wynplaas wat aan hom behoort en alles, maar terselfde tyd is hy een man wat die uiterste opportunis is, en wat dink juist as gevolg van die bevoorregting wat hy in die lewe geniet, kan hy maak en breek soos wat hy wil, en hy groei ook nie vir my rarig as a karakter nie, jy weet, die meeste van hulle groei, of kom tot sekere inzichte, wat hulle een bietjie meer, jy het dan half so een bietjie van een gevoel vir hulle, en een bietjie sympathie met hulle, en so, maar vir Herman het ek seker, ek dink, letterlik een keer jammer gekry, en daarna ook nie meer, nee. Want toe denk ek, ach nee wat, jy weet, hierdie ou verstaan nie waar oor dit gaan, nee. Hy sien een kans, en hy vat vir hom, selfs al is dit op een baie, baie onmoontlike, lelike manier, so ek het nie baie van hom gehou nie, nee. Ja. Ek wil vir jou nog een vraag vra, en dan wil ek jy moet vir ons iets voorlees, en dan kan ons hoor of daar vraag is wat mense wil vra. So, ek wil vir jou vra, nou met hierdie nieuwe normaal wat ons beleef, denk jy, skrywers moet een grote rol speel in die bemarking van hulle boeken? Weet jy, Elna, ek is eindelijk nie die rechte mens om dit voor te vraag nie, want ek is glad nie goeie smous nie, nee? Ek sukkel baie om dit te doen, maar gegee die omstandighede waar binnen ons nou leef en so aan, voel ek, het ek nie een probleem daarmee wanneer skrywers sociale platforms, jy weet, media platforms soos Facebook gebruik of Instagram of wat het dan ook wel is. Dis moos daai waar hulle middag eet ook so post, is nou Instagram, nie? Ja. Maar ek meen, dit is jy weet, dat jy daai soort goed inspan om dan, jy weet, jou boek half bekend te maak, maar weet jy, daar is mense wat regtig baie bekwaam is en opgeleide bemarkers is, wat hierdie harde bemarking kan doen. En ek dink, hulle moet het doen. Dit was vir die skrywer al erg genoeg om die verdomde boek te skryf, man. Ek meen, dit is die hengse ding, nou wil jy mee nog staan een smuis op, he. So jy kan het doen in, op die soort platforms, en dit lyk ook nie so vreselik erg. Hierdie mense, as jy een goeie uitgever achter jou het, hulle neem gewoonlik haar rol oor. En ek dink, hulle doen het baie kundig, en hulle weet wat hulle doen. En ja, ons skryf die boeken. Dit is wat ons doen. En hulle bemaak die boeken. Dis wat hulle doen. So, ja, dis wat ek daar wil voel. Ja, nee, ek sien hier so in die chatroom, sê die ou nie, dis ook om sy daar is, sy is een smous deluxe. So daar het jy dit. Luister, ek wil nog net, ek het wil vergeet om te vraag ook, net oor jou navorsing, was dit een groot komponent van jou skryf van die boek, navorsing? Ja, kyk, ek denk navorsing is een groot komponent in die skryf van enige boek. Nie net in die soort boek wat ek skryf, maar selfs in jou liefdesromanse is dit absoluut nodig om navorsing te doen. En laat ek nou net gaan vir jou een staalkie vertel, soos op tyd het oor hierdie navorsing. Nou kyk, ek gaan nou reg even sê, hierdie was absoluut een harde gat boek. Hy wou net nie gaan lê nie. Ek het al soveel keer opgegee, en jy weet, hulle sê ons nou die kunst van skryf lê en die herskryf. Nee, nou ek het hierdie ding prinsipe 7 keer oorgedoen en weggebere en besweer en gehaat en ek weet nie wat ook al nie, maar hy het toen nou net uitkom. Nou, met die navorsing, ek het nou gesê, dit gaan oor swanger vrouwe wat geteiken word dier hierdie moordenaar en so aan. Nou ek is die self een ma nie, en ek was ook nog nooit swanger nie. So dit is vir my nou een baie veld in een nieuwe terrein, so natuurlijk moes ek nou gaan navorsing doen oor al die goed en met baie vrouwens praat en so aan. Nou die staakje wat ek wil vertel gaan oor een toon. Nou in die stikkie wat ek nou ook gaan lees, die heel eerste openingsparagraaf, waarin ek, en dit sal ek nou lees, gaan oor wanneer een lijk ontdek word. En dan die beskrywing van hierdie lijk.
Nou sal my uitgever ook nou weet, dat hierdie nou absolute tamaletjie was, want dit gaan oor die tweede toon, met andere woorden die een langs die groot toon. Nou kyk jy, om daai ding nou ordentlik in 'n sin te beskryf is nie maklik nie, want daar was veronderstel om 'n toonring aan die toon te wees. Jong, en ek sê vir jou, ek het daar gewroeg om daai ding reggeskryf te kry, want dit was naderhand die middeltoon, die tweede toon, die toon langs die groen toon, en so dit nou aangegaan. Dit was 'n hengse story om dit nou mooi te pas in die paragraaf en alles wat dit nou goed klink. En hier begin ek dink, nee, maar iets is hier nie lekker nie. Ek is nou siek vir dit, want die ritme is hier reg nie, dit voel nie reg nie. Ek gaat nou vir haar 'n enkel kettingkie omsit, dan is dit nou beter. En haar ruk dink ek nie, ek weet nie. En toe slaan die ding my soos 'n voorhamer hou. Wanneer 'n vrou verwag, gaan sy nie 'n toonring of 'n enkel kettingkie dra nie, want haar voete swel op en enkel swel op. En dan is sy nou heeltemal, sy sal haar bloedsomloop daartoe druk. So, en dit is nou, jy weet, en dis 'n ding wat ek nie instinktief sal weet nie. Jy sien, sy het nou navorsing doen daaroor. En dis die eerste sin van die boek. Nou kan jy nou dink as 'n leser daai boek vat, 'n vroulike leser wat nou verwag het, en sy lees dit en sy sien, o, maar magtig, jy weet, hierdie persoon weet nie waarvan sy praat nie. So op die einde van die dag toe raak ek nou sommer heeltemal gatvol en toe sit ek vir haar 'n tatoeëermerk op haar enkel. So, jy weet, dit is die manier hoe 'n mens dit hanteer. Dit is so belangrik dat jy, ek dink, natuurlik karakterisering is die belangrikste ding in 'n boek, en jy weet, dit is nog 'n ding wat ek baie hard aan werk ook, maar die navorsing is so belangrik, want jy kan so vinnig uitgewys word op die kleinste dingetjie, en dan maak dit die res van jou boek, maak die saak hoe goed hy is nie, maak dit ongeloofwaardig. So ja, ek moes navorsing doen, dit is nou die toonstorie, maar daar is nou natuurlik, oor daai spesifieke verstoring, moes ek geweldig ook die oplees, en ek het hulp ingewin, ook mense gevra in die praktyk self, om my bietjie daarmee te help, ook net, jy weet, landskappe en die beskrywing van landskappe en hoe dit lyk in sekere tye van die jaar, daai soort van dinge, die kunselement wat ek ook in die boek gebruik het, jy weet, hoe die skilderye lyk en so aan, en dan het ek sterk geleen op Ierse mitologie, Deurdry haarself is dan skilder, en dan moet 'n mens ook half, jy weet, navorsing doen daaroor, sodat alles eintlik nou maar baie mooi in daai mosaïek van die boek pas, om dit 'n geloofwaardige prentjie te maak. Ja, en jy het ook landskap gekies waarin jy nie woon nie, jy het hier een by die see, hier onder in die Kaap se kus gekies, so. Dis reg. My gevoel is altyd dat 'n mens met jou sintuie moet skryf. En hierso het ek nou regtig 'n plek van kies wat nie eers bestaan nie. Ek het hom opgemaak. Jy weet, hy lê sien maar tussen Hermanus en Gaansbaai en so aan. Maar dit is 'n plek wat nie bestaan nie. Maar dit was nogal moeilik, want jy moet nou vir jouself dan ook daai plek skep. Kyk, ek weet hoe ryk die see, ek weet hoe voel die see sand. Ek dink, jy weet, 'n mens kyk nou maar hoe lyk die weer in daai tyd van die jaar, hoe gaan dinge daar lyk. So aan die een kant het dit vir my makliker gemaak dat daai plek nie bestaan het nie, want hoe kan ek hom uitdink? Maar aan die ander kant, omdat ek hom nie beleef elke dag soos wat ek Johannesburg beleef of waar ek op die oomblik nou bly nie, was dit 'n bietjie moeiliker en meer uitdagend geweest om hom te skets, ja. Jy het nooit vir ons gesê, of die skrywer het nooit vir ons gesê, hoekom woon daar 'n baie ervare ginekoloog op so 'n klein seedorpie nie? Maar toe maar, allemaal moet maar lees en besluit self, hoekom woon daar 'n ginekoloog op so'n klein dorpie? Kry dit as jy gewoonlik nie. Ika, nou ek het vir jou gevra om 'n baie spesifieke stuk te lees. Dit is die vooraf, dit is die begin. Want ek voel daarmee kry die mense wat nou luister na die gesprek, gaan hulle 'n gevoel kry van jou skryftrant en van die wêreld wat jy vir ons teken in die boek. So, if you don't mind. Ek maak so. Haar voete is mooi, maar effens geswel. Die pink lak aan haar toenaals skree teen die wasbleekheid van haar vel en 'n fyn rosie kunstig getatoeëer pruik op haar regter enkel.
Liam kyk hoe golfies teen haar hakke aanklots, voordat dit in wit skuim oor die grinderige sand uitrol. Sy het sagte voetsole, daar is nie 'n enkele barsie te sien nie. Sy het haarself altyd goed versorg. Die getuie is aan die inkom, die oggendson hoor. Haar kaal liggaam roer in die skommeling van die water, word dan weer stil. Hy volg die lyne van haar bene met sy oë, maar net tot by haar knieë. Verder kan hy nie kyk nie. Nie nou nie. Na oomblik dwing hy homself om op haar hande te fokus. Die vingers is ontspanne, plek nerf af. Are loop in fyn streepies oor die bokante waar hy al so dikwels gestreel het. Haar arms is wyd aan weerskante van haar uitgestrek, soos iemand wat besig was om 'n sandwaaier te teken en toe skielik net opgehou het. Sy oë wil na haar borste beweeg, maar hy draai eerder sy blik na haar gesig toe. Dit is half weggedraai en haar oë is gesluit, asof sy slaap. Haar lippe is blou, diep blou, en die effense wipneus lyk nou skerp. Glibberige donkergroen en swart wiere het in haar hare vasgepoek. 'N Paar klein skulpies en sandkorrels nestel in haar oor. Hy kan die lelike persstreep oor haar keel net tussen die haarsliertes uitmaak. 'N Dooie meermin. Hy ooreed homself om tog na haar borste te kyk. Die tepels moet afgesny wees, die areolas lyk versnipper. Oral op die geronde, sagte vlees is daar duidelike merke, miskien bytmerke, hy kan nie seker wees nie. Sy maag maak 'n draai. Hy kan dit nie keer nie en moet een kant toe staan om hom oor te gee aan die naarheid. Toe kyk hy weer, want ook dit kan hy nie keer nie, hy moet sien. Haar buik is netjies in die dwarste oopgesny en uitmekaar getrek. Gestolde vet, perl en galsterige kraletjies om die vernielde ingewande. En waar haar baarmoeder moet wees, is daar 'n gat. Daar waar die kind nie lank gelede nie, nog knus en veilig was. Hulle kind. Nou is daar niks. Niks behalwe die goue verf in en om die wond nie. Duisende sterretjies vastgevang in donker bloed. Hy haal diep asem, word weer naar. Toe voel hy in sy sweetpakbroek se sak vir sy foon om die polisie se noodnommer te skakel. Dankie Rika, dit is vir my so amper inkongruente sin wat jy eine na hierdie duidelik vermoorde vrou staan en kyk en as hierso wat sy nou lê die donkergroen swart wiere in haar hare en dan hierdie sin 'n paar klein skulpies en sandkorrels nestel in haar oor. Dis so mooi sagte sin, 'n sagte beeld. Maar wat as sy nie dood was nie, iets heeltemal anders, iets moois kon gewees het en dit is nie. Soos eintlik ja, dit is my baie mooi. Rika, baie dankie. Is daar nog iets wat jy wil bydra, wat jy wil sê wat ek jou nou nie gevra het nie? Ek kan net sê vir die leser wat hierdie boek gaan koop, kyk, jy gaan waarde vir jou geld kry, want jy gaan dadelik twee keer moet lees. Die ding is, jy gaan hom lees en dan gaan jy sê, nee, ek kan dit nie glo nie. Ek moet gaan kyk. En dan gaan jy hom weer lees. So jy gaan dit dubbel doen. So regtig, ek beloof jou, as jy hom gaan koop, dan kry jy dubbel die waarde. So dis te wit nou die een ding wat ek kan daaroor sê. Ja, en dan die ander ding is ook net ek hoop net ek slaag daarin om vir die leser bewus te maak hoe 'n ernstige ding geweld nou nie net teen vroue is nie, mans ook, maar hoe 'n verskriklike ding dit regtig is. Dit is nie net iets wat 'n mens regtig moet lees vir ontspanning nie. Dit is iets waarvan jy bewus moet wees en ek dink vir die mense wat saam met die slagoffer ly, vir die mense wat ook saam met die oortreder ly, want ons vergeet so dikwels dat ook die oortreder 'n maan pa gehad het en ook die oortreder het 'n geskiedenis en hy het mense wat hom ken of haar ken en familie. Jy weet en dis 'n ding wat baie wyer uitkring as net daai oomblik van geweld. En ek dink ons kyk verskriklik baie jy weet waar misdaad op televisie en dit is vir ons iets van ontspanning en daai amper daai
Ek denk van ons allemaal in die donker kant en baie van ons stel daarin belang en wil ons self daarmee ophou. Maar ek denk, dis baie belangrijk om te besef dat geweld reuse implikaties het. En dit wil ek graag thuis bring, so ek hoop ek slag tenminste dan daarin. Ja. Goed, Rika, baie, baie dankie vir die gesprek en ek wil weer vir allemaal net beduien na graffitiboeke.co.za om julle kerspresente te bestel en Rika's boek sommer in veelvoude te bestel. Baie dankie, Rika. Ek sien Leonie is ek daar. Ja, ek is terug hier, so ek het verskrikkelijk lekker geluister. Rika, ek moet vir jou sê, ek het so pas Rudy van Rensburg se nuwe boek gelees. Ek is bezig met Sydney Gilroy. So die volgende wacht skadi kant vir my, so ek weet nie wat gaan dit aan my siege doen in hierdie tyd van inperking nie, maar nou ja, ek is bereid om die kans te vat. Verskrikkelijk baie dankie vir hierdie heerlijke gesprek. Ek weet nie van julle daar buiten nie, maar ek gaan verseker skadi kant aanskaf en omlees. Baie dankie Elna. Dankie julle, dit was lekker. Ja, lekker aand verder, tot ziens. Dankie Rita, Rika, baie dankie, dit was so lekker om met jou te gesels en ek wil graag hê dat ek en jy iewers ter op een stadium een koffie gaan drink, dit sal so lekker wees, aangesien ons baie naby aan mekaar is. Ons is baie naby aan mekaar, so ja, die pad vat en kuier. Ons gaan beslis daar plan vat. Dankie vir die saamkuier, onthou hierdie boek is beskikbaar by graffitiboeke, vir teen 20% afslag, www.graffitiboeke.co.za en bestel het asseblief, en soos Elna heel aan die begin gesê het, bestel so met 2 of 3 of 4, en geef vir jou vriende daarvan, want ek is seker, hierdie is een boek wat, ek wil my verstout om te sê, Rika, hierdie boek gaan definitief op die topverkoperlijste beland. Baie, baie geluk met jou boek, en ek hoop nie, dis die laaste wat ons uit jou pen uitsien, he. Nee, geloof maar, dit is nie. Ek is verheug om dit te hoor. Onthou asseblief 25 Augustus, dis nou volgende week dinsdag aand wat kom, kuier ons met Henriette Linde Loubser en sy gaan gesels met Susan Booyens oor haar gotiese roman Plek van Pauwe. En tot dan sê ek vir julle lekker slaap en dankie vir die saamkuier.